Goeiemôre en welkom by Veranderde Lewens se aanlyn diens. Ons verlang so na julle. Ons sien regtig uit aan die dag van ons almal saam weer by mekaar kan kom. Maar tot dan hoop ons dat hierdie boodskap vir julle 'n blessing is en dat dit julle regtig aanraak in julle huise. Ons gaan nou 'n tyd hê waar Jean-Marie saam met ons gaan worship en ons hoop julle geniet die liedjie saam met ons. Sing
vanoggend na U toe en ons dank U, Here, ons prys U, ons loof U, ons sê dankie Here dat U goed is. Dankie dat U God is. Here, dankie dat U ons deerdra in hierdie tyd. Dankie Vader dat elke dag wat ons terugkyk, Here, weet ons dat tot hier toe het U ons gedra en U gaan ons nie los nie. U gaan ons nooit begewe en nooit verlaat nie, Here. U is die God van gister, vandag en altyd dieselfde, Here. U is die Alfa, U is die Omega, die begin en die einde. En ons prys en ons dankie. Here, dankie vir vandag se woord. Ek bid dat elke woord wat ek mag spreek, Here, aanneemlik sal wees tot U troon. Ek bid dat elke woord wat gesprek word, Here, vanoggend op goeie grond sal val en dat het sal ontdat die saad sal ontkiem, Here, en dat het sal vrug dra in die lewe van die mense daar buite, Here. En dankie, dankie, dankie vir U woord. Dankie dat U woord wakker is en dat het waar is, Here, en dat U woord nooit leeg terugkeer na U toe nie, in Jesus naam. Amen. Ek is vanoggend so opgewonde om met julle 'n gedagte te deel wat die Here al die laaste ruk in my hart geplaas het. Nou, voor ons begin wil ek vir julle 'n storie vertel. Toe ons jonger was, het ons nogals gereeld Suidkus toe gegaan. En wanneer ons Suidkus toe gegaan het, dan het my pa altyd 'n challenge aan ons as kinders gestel en gesê, die een wat eerste die see kan sien, wen 'n Magnum. Nou, dis 'n groot, groot, groot ding gewees. So ons wou daai Magnum wen. En op 'n stadium het ons agtergekom, maar hoorie, as ons dit vir onsself so bietjie makliker wil maak, dan gaan ons moet begin kyk dat soos wat ons ry see toe, ons sekere bakens vir onsself sal stel, waar ons al weet, o, jene, ok, hier moet jy nou begin kyk vir die see. En so het ons sekere brûe, sekere riviere en sekere geboue selfs as bakens vir onsself gerig. En op 'n stadium het ons dit toe nou begin regkry om te weet presies waar om te kyk en te sê, ek het eers die see gesien en dan so ook 'n Magnum te wen. So het ek en jy in die lewe bakens nodig. En ek dink, dis 'n baie Bybelse beginsel wat ons dalk 'n bietjie vir 'n lang ruk oor gekyk het. Nou, die eerste gedagte wat ek met julle wil deel is dat hierdie woord wat ek vandag met julle deel en waarop ek self gemediteer het en wat ek self toegepas het in my lewe, is eintlik so half 'n profetiese indruk wat ek gekry het aan die einde van laas jaar. Ek was op pad kerk toe die oggend en ek beleef dat die Here net so half 'n indruk by my laat oor dis tyd vir sy mense om bakens te stel sodat ons herinner sal word aan sy goedheid en sy getrouheid en sy karakter. En so 'n paar weke daarna ry ek die oggend Pretoria toe en ek het vir vriende gaan kuier. En daar was 'n stadium in my lewe waar ek in Pretoria gewerk het en elke dag van Johannesburg af Pretoria toe gery het. En ek weet ons 'n spesifieke plek op die pad, op die N1, waar ek vir spesifieke goeders in my lewe gebid het op daardie stadium, vir familie en toekoms en sulke tipe van goed. En die Here het toe deurgebreek vir my. En asof ek in 'n oomblik in my gees ervaar, die Here sê, maar wow, hierdie is jou baken. Hier is 'n plek waar jy elke keer as jy hier verby ry, my stem kan hoor waar ek vir jou sê, I have done it before, I heard your prayers before, I will do it again. Nou die Israeliete en prominente figure in die Bybel het dieselfde belewenis gehad. Ons kyk na Samuel en Jakob, Joshua en Dawid om net 'n paar te noem. Na prominente gebeure of selfs in die middel van 'n oorlog of iets spesifieks wat gebeur het in hulle lewe, stop God hulle en hy sê, benoem hierdie plek of lê 'n steen of rig 'n baken op sodat jy sal onthou. Baie keer was dit ook net vir die nageslagte om herinner te word aan God se goedheid. Nou vandag gaan ons kyk na die baken beginsels en baken of bakens as 'n konsep in my en jou lewe. Ons gaan kyk na hoe kan ons bakens van die verlede plaas om ons te herinner. Ons gaan kyk na bakens vir jou hede. Dit waarvoor jy nou is, hoe kan jy bakens plaas om jou te dra deur moeilike tye? Dan ook bakens vir die toekoms. Die Here wil jou lei, hy wil jou rig. En dan moet ons ook vir mekaar sê, maar weet jy wat, daar is negatiewe bakens of negatiewe altare wat ek en jy gebou het in ons lewe en dit moet ons afbreek. Nou die eerste gedagte wat ek vandag by jou wil los is dat God wil hê ons moet bakens van die verlede gaan plant om ons te herinner. Nou, my ouma was 'n kosbare, dierbare mens en 'n sterk, sterk, sterk goddelike vrou. En sy het vir ons as familie 'n baken gelos. Nou, die baken wat sy vir ons gelos het, is hierdie boekie. En hierdie boekie se naam is Ebeneser. En in hierdie boekie vervat sy haar geestelike reis en haar storie. En vir my het dit 'n baken geword van 'n geestelike reis wat ek wil navolg.
van getuienisse wat vir my kosbaar is, wat speciaal is, waar ek kan teruggaan en kan lees, maar sjoe, hier die Here vir my ouma deurgebreek, hier die Here amazing goed in haar lewe gedoen, dat hy kan dit vir my ook doen. En selfs beloftes rondom ons familie, verse, tekstverse wat die Here vir gegee het, wat sy alles in hierdie boek vir ons vervat het, en wat vandag nog een baken is vir ons, om te sien, maar hoorie, dit is die lewe, dit is die geestelike lewe, wat sy geleef het, en wat sy dan ook as 'n legacy vir ons nagelaat het. Nou, bakens van die verlede kan lyk soos stories van Godse goedheid, waar hy deurbreek. Dit kan getuienisse wees, dit kan oomblikke wees in my en jou geloofsreis, wat so heilig en so kosbaar vir ons was, oomblikke waar alles verander het, maar toch, ons vergeet net te maklik hiervan. Nou in die Bybel stop God baie keer sy kinders om 'n steen of 'n baken op te rig. Een van my gunsteling stories rondom hierdie, is waar Samuel, saam met die Israeliete geveg, teen die Filistyne, en het was 'n groot oorwinning, en aan die einde van daardie oorwinning, sê die Here vir hom, maar hoorie, rig 'n klip op en noem dit Ebenezer. 1 Samuel 7 vers 12 sê, Samuel het toe 'n klip gevat, dit regop gesit tussen Mispa en Sen, en hy het die plek Ebenezer genoem, want, het hy gesê, tot nou toe het die Here ons gehelp. Ek en jy is laas jaar deur 'n rowwe 2020. Ons is deur 'n rowwe 2021 sover. Maar God het ons ook, soos Samuel, tot hiertoe gehelp. En ek en jy moet daarop let om die beginsel toe te pas dat ons hier 'n baken moet rig vir onsself. Nou as ek vir jou sê, ek en jy moet nou bakens van die verlede gaan lê en gaan bou, wat beteken dit? Nou ek het in die laaste jaar dit wat ek vandag met jou deel begin toepas in my lewe en gesien hoe daar regtig waar 'n draai is in alles wat ek beleef en my verhouding met die Here net in die krag wat ek beleef en sien rondom my God deurwerk in my lewe. Nou, die eerste ding wat bakens van die verlede gaan wees, is om deurbrake neer te skryf, om rekord te hou van deurbrake. Jy kan iets prakties doen, soos iets wat ek dalk hierdie jaar toegepas het, is 'n boekie hou waarin jy miracles neerskryf. Goed wat gebeur, dalk nie net in jou lewe nie, dalk in 'n vriend of vriendin of familielid se lewe. Daar waar jy dit kan neerskryf, sodat jy kan onthou waar hy deurgebreek het vir jou, waar hy hom dalk beleef het, dat jy dit kan neerskryf en dit het as 'n baken. Dalk is dit jou getuienis, dalk moet jy jou getuienis gaan hersien, dalk moet jy jou getuienis soos my ouma neerskryf, dalk moet jy gaan en dit met iemand deel. Want as jy dit doen, dan kan jy teruggaan daarna. Jy kan jouself herinner aan sy getrouheid. Daar is krag in getuienisse. Dalk moet jy net begin om jou goeders te rekord of dalk op jou foon notas te maak daarvan. Sodat jy dalk as jy 'n rowwe dag gehad het, kan teruggaan en kan sê, maar joh, 'n jaar, 2 jaar, 3 jaar terug het God deurgebreek vir my. En as hy my tot hiertoe gelei het, dan gaan hy ook verder. Dalk is jou redding en jou doopoomblik 'n draaipunt gewees in jou lewe wat jy dalk vandag weer terug gaan moet gaan. Dis 'n baken. Dit kan selfs net wees dat jy hierdie bakens rig vir jou kinders en jou kinders se kinders as 'n legacy. Jesaja 30 vers 8 sê dit so mooi. Now go and write down these words. Write them in a book. They will stand until the end of time as a witness. En dan 'n vers wat in hierdie tyd waar ek soveel miracles sien rondom ons en ons as gemeente dit beleef, and they have defeated him by the blood of the lamb and by their testimony. En dit is in Revelations 12:11. Nou die bakens van ons verlede simboliseer dus waardeur God jou gebring het, wat hy nog gaan doen en al gedoen het. En so kan ek en jy bakens hê wat ons herinner aan sy getrouheid en die beloftes wat hy spreek, maar ook nakom. Nou die tweede gedagte is dat ons moet bakens van die Here plant om ons te dra in sekere tye. Baie keer as jy oor see gaan travel of jy is op 'n spesiale plek of jy het 'n ongelooflike belewenis,
dan in die oomblik geniet jy dit so baie dat jy vergeet om foto's te neem daarvan. Nou, ek is die grootste culprit waar dit daarby kom. My familie weet nou al, as ek oor see gaan of ek sien iets ongeloofliks, dis baie min dat ek eintlik foto's neem. En dis eintlik 'n slegte ding, want wat gebeur is dat wanneer 'n mens nie 'n foto neem nie, of wanneer 'n mens nie daai herinnering dadelik vasvat of vasneem nie, dan kan dit so maklik verlore raak. Dieselfde in ons geestelike pad en in ons alledaagse lewe. Ek en jy hoor 'n goeie woord of ons lees iets raak in die Bybel en ons is so, shoot, dis powerful of, joh, hierdie beteken vir my baie. En dan gaan ons aan met ons lewe. En môre oor môre gaan ons weer dieselfde ding en ons het vergeet wat God gesê het of ons het vergeet van daai woord. Nou, vir daai rede kan ek en jy as heilige balkens 'n paar goeders doen om ons te help. Die eerste ding is dat jy en ek moet ons woord, die woord van God, memoriseer, bestudeer en daarop staan. Die woord gee vir ons ongelooflike riglyne en beginsels vir die lewe. As jy dalk in 'n situasie by die werk sit en jy weet nie wat om te doen nie, dan kan ek jou beloof, daar is iets wat in die woord van God staan, wat jou op daai oomblik kan deurdra, raad kan gee, kan bemoedig en kan help. So ek en jy moet begin delf in God se woord in. En ons moet dit spreek en ons moet dit memoriseer en ons moet dit bestudeer. Dan dink ek iets wat ek graag doen en ek weet die manne gaan dalk sê, nee, yes, like, dit klink vir my net te veel werk. Maar wanneer 'n mens iets beleef of sien of raak lees, gebruik 'n joernaal om dit neer te skryf. Hierdie is nou my joernaal en hierin skryf ek 'n paar notas as ek 'n preek kyk of as iemand iets deel of wanneer ek dalk nou Bybelstudie doen en iets my oog vang en ek wil dit neerskryf. Nou dalk is jy nie iemand wat daarvan hou om te skryf nie. Is dalk vir jou 'n bietjie moeite. Weet jy wat? Gryp jou foon en maak 'n nota of copy and paste daai vers wat jy nou net raak gelees het of maak sommer vir jouself 'n voice recording oor iets. Want ek kan jou beloof, as jy jou joernaal gaan hou met notas en opnames van dit wat God aan jou openbaar het, profetiese woorde, drome, preke ensovoorts, dan gaan jy daai woord kan onthou. En dit gaan in daai oomblik gaan dit posvat in jou hart. Nou, deel ook jou ervarings met mense naby jou. Dalk is dit nodig dat in daai oomblik om in die Here te wees en God se getrou te en daai oomblik te ervaar, moet jy bid daaroor. Moet jy saam met iemand bid daaroor. En dan skryf neer wat wil God voorsien en vier daardie oomblikke. Ek en 'n vriendin praat gereeld oor daai hemel op aarde oomblikke. As jy so 'n oomblik het, deel dit met iemand. Laat dit posvat in jou hart, sodat jy weet dat God is goed en dit 'n realiteit vir jou word en nie net 'n idee wat rondflout in jou gedagtes en die oomblik as jy begin besig raak, vergeet jy daarvan nie. En dan iets wat ek onlangs beleef het nogals baie lekker was om te sien, is ons het 'n checklist gemaak by die kerk van goed waarvoor ons as gebedsgroep voor bid. Nou, op 'n stadium was daar 'n klomp personeellede wat weggegaan het en nuwes wat ingekom het en in daardie tyd is daar spesifieke goed waarvoor ons as gebedsgroep toe nou kon bid met betrekking tot die personeel. En eendag toe ek so 'n draai by die kerk maak en ek sien weer daai lysie op die bord, toe sê ek vir Pieter Nel, ek dink ons kan al 2 of 3 van hierdie goeders afvee, want die Here het gehoor en hy het voorsien. En dit was die ongelooflikste gevoel om daai oomblik vas te maak van God het deurgebreek deur net daai lysie af te merk en te sien dat die Here regtig luister en hy hoor ons gebede. Habakuk 2 vers 2 tot 3 sê dit so mooi. And then God answered, write this. Write what you see. Write it out in big block letters so that it can be read on the run. This vision message is a witness pointing to what's coming. It aches for the coming. It can hardly wait. And it doesn't lie. If it seems slow in coming, wait. It's on its way and it will come right on time. Habakuk sê dit so mooi. Skryf dit neer. Skryf daai visie neer. Skryf dit wat die Here vir jou sê, wat hy vir jou wys, neer. God is so getrou om elke dag sy woord te openbaar aan my en jou. Dit kan wees deur 'n gesprek wat jy met iemand het. Dit kan wees deur 'n preek, deur die woord te lees en te bestudeer, deur 'n openbaring. Maar ons moet daardie woord vat en ons moet balkens daarvan maak sodat ons in moeilike tye daarna kan kyk en dit jou kan inspireer, dat dit jou kan dra. En dan moet ons ook gaan en van hierdie woord moet jy ook gaan begin neerskryf en jy moet dit bid en jy moet dit spreek.
In die oggende as ek ry, het ek versies in my kar en partykeer is dit nodig vir my om net daai versies te vat en dit te lees hardop en te spreek voor die dag begin. Nou, dit bring my na die ding van, die woord van God is my en jou se grootste baken. Daar is soveel mense daar buiten wat nie Bybel lees nie. En ons moet die woord van God as bakens vat vir ons lewens. Wat 'n verse is vir jou 'n baken? Ek dink byvoorbeeld vir my is een van die grootste bakens in my lewe is Filippense 1 vers 6 wat sê hy wat 'n goeie werk in jou begin het sal dit volëindig deur Jesus Christus. En dit is vir my 'n baken. As ek onseker is oor waarheen ek op pad is en ek weet nie gaan die Here doen wat hy beloof het en jy weet hoe lyk die toekoms en daai goeie dan in daai oomblik herinner ek myself aan die woord van God en dit word my baken wat my dra. Die derde gedagte is dat ek en jy het bakens vir ons toekoms om ons te lei en ons moet dit vasvang. Ons moet dit plant. Nou, die week wat verby is, was daar 'n klomp onlus in ons land en ek weet nie van jou nie, maar dit het my nogals bietjie bekommerd en benoud op stadiums gelaat. Maar ek het ook besef in daai oomblik dat daar was profetiese woord wat gespreek is oor Suid-Afrika. Wat vir ons eintlik 'n baken moet wees waarvoor ons moet bid en wat ons moet spreek en wat ons moet glo van God se woord. Nou, ek self het hierdie een van hierdie profetiese woorde beleef in 2014 toe ek Jesus Culture toe was om met 'n klomp vriende en Banning Leapshire, wat die dominee is van Jesus Culture, was saam. En in die een van die dienste het hy toe nou opgestaan en gesê, maar weet jy, ek het 'n profetiese woord vir Suid-Afrika. En hy het gesê, hy sien die kontinent van Afrika en hy sien hoe daar 'n vuur kom. En hierdie vuur begin by die punt van Suid-Afrika. En dis soos 'n revival fire wat rond, wat deur Afrika hardloop en in die hele Afrika in op hardloop. En in hierdie profetiese woord het hy gepraat oor dat God Suid-Afrika wil prosper en God Suid-Afrika wil gebruik en God revival wil bring in Suid-Afrika onder sy mense. En so toe ek aan daai woord begin dink, toe dink ek maar nee, ek kan nie vrees nie, ons kan nie vrees hieroor nie. Ons moet begin om God se woord in te bid vir ons land. Want sy woord is waar. En so baie keer kan 'n woord soos dit vir my en jou 'n baken word wat vir ons half bietjie minder benoud laat oor die toekoms en vir ons rigting kan gee. Nou soos altyd is Jesus, God, Heilige Gees en God se woord 'n baken en 'n rigtinggewer vir ons bo alles. Maar Heilige Gees kom en deur Heilige Gees gee God vir ons beloftes en hy gee vir ons woord en hy gee vir ons drome en hy gee selfs vir ons profetiese woord. Nou, al hierdie idees is wyd vervat in die woord van God. 'N voorbeeld daarvan is byvoorbeeld Maria. As jy gaan kyk na Maria se storie in Lukas 1, dan kom die engel en hy verskyn aan Maria en hy sê vir haar, Maria, jy gaan 'n kind hê. Nou, terwyl hy vir Maria sê oor jy gaan 'n kind hê, is daar 'n paar bakens wat hy vir haar gee. In die eerste plek sê hy vir haar, weet jy wat, moenie vrees nie. Dan sê hy vir haar, jy is favored. En dan gaan hy en hy vertel vir, okay, hierdie is wat gaan gebeur, jy gaan 'n seun hê, jy moet hom Jesus noem, hy gaan die Messias wees. En so Maria het riglyne vir hoe sy Jesus moet grootmaak en waarheen Jesus gaan en wie Jesus gaan wees. In Matteus sien ons nou weer dat God het ook in 'n engel aan Josef verskyn en ook vir hom instruksies gegee. Hoe ongelooflik! En ek en jy mis dit soms. Want God praat vandag nog steeds so. Ek en jy moet luister en ons moet toelaat dat sy beloftes, dat God se woord en dat God se instruksies bakens word vir my en jou vir die pad wat ons moet vorentoe stap. Heilige Gees herinner ons aan sy woord en ons moet daarop ag slaan. Johannes 16 vers 12 in die TPT, but when the truth-giving spirit comes, he will unveil the reality of every truth within you. He won't speak on his own, but only what he hears from the Father. And he will reveal prophetically to you what is to come. So profeties kan ek en jy baie keer woord en beloftes en so van hier af ontvang. En ek en jy moet dan dit gebruik as bakens vir ons toekoms, beginsels, beloftes, wat ons aan moet vashou. God se woord is daardie beloftes wat ons aan moet vashou. Vir duisende jare het die Israeliete vasgehou aan die belofte van die Messias wat kom. En dit word dan vervul.
Ek en jy hou op hierdie oomblik vas aan die belofte dat Jesus kom terug en hy kom haal ons en ons het 'n ewige lewe saam met hom. Maar so ook gaan God in jou lewe vir jou sekere beginsels en beloftes. Dalk gee die Here vir jou belofte oor jou kinders. En jy sou half sê, "Oh, nee, ek het daai belofte gekry al lank, maar hey, niks gebeur nie." Dalk is dit 'n baken vir wat God in die toekoms sal doen en jy moet daarop agslaan. Ons moet in dieselfde proses onthou dat dit wat God gedoen het vir ons en deur ons en in ons, help ons of ekoop ons vir dit waarin hy ons vat en waarmee hy besig is. So jy en ek moet bewus wees van dit waarmee die Here met ons besig is. Dit kan ook soms lyk, 'n baken kan lyk soos profetiese woord wat God vir jou gee deur iemand anders. Nou, hoe jy dit kan nou vasvat is jou eie manier en jou eie keuse, maar hierso is 'n ongelooflike leer hier langs my wat ek met jou wil deel. Hierdie leer is 'n profetiese leer wat Pieter Nel profetiese woord in vasvang. So elke profetiese woord wat dalk al vir hom gegee is oor sy lewe, oor sy ministry, vat hy dan nou in hierdie leer in vas. Nou natuurlik verwys hy altyd eers terug na die woord en ons gaan altyd terug na wat sê die woord om vir ons riglyne te gee. Maar hierdie woorde hierin het ook al in baie opsigte vir hom gehelp om visie te hê vir die toekoms van die kerk. Om visie te hê vir dit wat die Here in sy ministry wil doen. In my lewe sien ek ook dat ek het 'n klomp profetiese woord al rekord op my foon en wanneer 'n mens dalk, jy weet, onseker is oor het die Here regtig gesê of jy weet daai oomblikke waar jy so half depressief is want jy kan nou nie regtig sien waar jy nie gaan nie. Dan kan 'n mens teruggaan na daardie woord toe as bakens en sê, maar joh, die Here het dit gesê, hy het hierdie beloftes gegee, so ek is nie bang vir wat kom nie. Psalm 138 vers 8 in die TPT sê dit so mooi. You keep every promise you've ever made to me. Since your love for me is constant and endless, I ask Lord to finish every good thing that you've begun in me. So vasvat van woord en beloftes en goed, kan 'n baie prominente, tasbare baken word in jou lewe, waarna jy kan gaan wanneer jy dalk so half voel, maar ek is nie seker waarheen die Here my vat nie. Dr. Irma, wat in ons kerk of betrokke is by ons gemeente, en wat ons nou oor die laaste tyd in COVID so goed leer ken het, sy het by Bill Hammond 'n profesie gekry, ek dink het was aan die einde van 2010 rondom dit, en in die profesie of in die profetiese woord het Bill Hammond vir Dr. Irma gesê, maar jy gaan 'n kardinale rol speel en God gaan jou kragtig gebruik in 'n pandemie. Nou is ek so haas soos, okay, so nou sit ons hier, ons is in 'n pandemie. En die goed wat ons sien en beleef die Here deur haar doen, is ongelooflik. So vir my en jou kan dit ook beteken dat die Here gee vir jou woord en beloftes en profetiese woord vir die toekoms en jy skryf dit nie neer nie en jy vergeet dit. En dan kom 'n oomblik soos hierdie waar jy beleef, "Jesus, like it, maar okay. Dit wat die Here gesê het word nou waar." En dan mis jy die boot om jouself dalk voor te berei daarvoor of om jy weet te partner met God se woord en sy beloftes in jou lewe. Psalms 119:11 sê, "I consider your prophecies to be my greatest treasure and I memorize them and write them on my heart." To keep me from committing sins, treason against you. Hoe belangrik is dit nie dat ek en jy moet dit wat God vir ons wys en gee en beloof goed steward nie. En dit beteken dat ons moet gaan en dit vasvat en dit vaslê en dit neerlê. Die vierde en die laaste gedagte is, breek die negatiewe balkens in jou lewe af. Nou ons het nou gepraat oor al hierdie ongelooflike balkens wat ons kan plant en wat ons in ons lewe kan in plek sit om seker te maak dat ons onthou wat God in die verlede gedoen het, dat ons kan teruggaan daarna, want hy wat ons so ver gebring het, hy sal weer voorsien. Ons het gepraat oor balkens vir die nou, om nou vir jou moed te gee, om nou iets te hê om aan vas te hou, om nou God se woord te bestudeer en riglyne daai te ontvang. En dan het ons ook gekyk na vir die toekoms, dat die Here gee vir jou sekere woord en sekere beloftes, en dit gee vir jou bakens vir die toekoms waarheen jy moet gaan, wat jy moet kies, wat jy moet doen. Maar so ook moet ek en jy versigtig wees, daar kan negatiewe bakens in ons lewens wees, wat ons nie eers agterkom nie, wat ook rig hoe ons optree,
hoe ons denk, waarin ons op pad is. Nou, een negatieve balken in ons land, zou ek sê, is nummer 1 vrees. Ons is een baie vreesachtige nasie, en Pieter Nald het goed daaroor gepreek laasweek, maar in ons land is daar ook ander balken, zou ek sê, wat kom met ons geskiedenis en kom met ons verlede, goed soos racisme. Maar vir my en jou, denk ek, van die makkelijkste manier om te sien wat negatieve balkens in jou leven, is die goed wat jou bang maak, of selfs die goed wat so bietjie van 'n kwaadheid binne jou stook. Nou, wat kan negatieve balkens in jou leven wees? Want as jy hierdie negatieve balkens het, beteken dit, dit is goed wat jy elke dag eintlik maar weer gaan besoek. En dan is dit goed wat jou kan terughou, goed wat Godse woord half bietjie uitblur, goed wat jou negatief laat, en dit kan iets wees soos vrees, onvergewensgesindheid, dalk is dit emosies. Ek weet ons baie mense wat sekere emosies het wat hulle eintlik maar aanhang. Dit kan jou verlede wees. As jy vasgehou word deur jou verlede en heeltyd jou verlede besoek, dan word dit 'n negatiewe baken en 'n negatiewe altaar in jou lewe. En dan kan dit selfs iets wees soos agreements wat jy met die vyand gemaak het. Ek dink sommige kere, sonder dat ons dit eers agterkom, gaan ons in 'n agreement met die duivel in en ons sê, ja, maar jy sal nooit sien dat sy sal regkom nie. Of jy weet, ag, jy kan maar bid vir jou kind tot jy blou is, dit gaan nooit verander nie. Daai agreements wat jy maak, dit wat jy spreek, word basies maar soos 'n negatiewe balken in jou lewe. Nou die sielkundige sê vir ons, en dis baie waar, jy gaan dit nou besef ook in jou lewe, dat ons het in ons brein wat ons noem neuropathways of breinpaadjies. Ek sê altyd vir die tieners dat dit werk so. Dis soos 'n dogtertjie wat 'n ouetjie sien op die skoolgrond en sy soos mal verlief op hom en in haar gedagtes begin sy dink, ooh, hy is mooi, hy is oulik en voor jy jouself kry in 'n halwe minuut is sy al getroud met die man met 4 kinders en hulle is al afgetree. Want dis breinpaadjies wat jou lei om sekere gedagtepatrone te ontwikkel. Nou, daai gedagtepatrone kan ook balkens wees wat ons bou wat negatief is. Vrees. As jy iets, 'n sekere ding sien, dan trigger dit iets by jou. Wantroue. Onvergewensgesindheid. En so baie van hierdie balkens, dalk het jy, ek voel rarig, dalk is daar iemand wat vandag hierna kyk en mense wat jou in jou lewe manipuleer en jy wat alles, jy weet, vir hulle wil doen of people pleaser wil wees, dis negatieve balkens. En daardie balkens rig jou lewe somtyds in 'n negatieve rigting in. Nou, hoe kan ons ontslaa raak van die negatieve balkens? Ek dink die belangrikste manier is dat die negatieve balkens moet vervang word met Godse woord. Goed soos, ek kan dit nie doen nie. Die woord sê jy kan. Die woord sê dat God in jou, Christus in jou, geef jou hoop. So, jy kan gaan en jy kan daai goeie so half gaan reframe, sal die Engelse mense daarvan praat. En dan beteken dit ook dat jy moet 'n balken van vergifnis gaan oprig. Dit beteken dit dat jy moet rou en jy moet aanbeweeg. Jy moet nie die hele tyd daai emosie of daai plek of daai gebeurtenis gaan herbesoek in jou gedagtes nie. Filippense 3 vers 14 sê maar een ding, ek vergeet die dinge van wat agter is en ek strek my uit vir wat voor is. En ek jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. God se balkens lyk soos balkens van hoop. God se balkens wys sy liefde. God se balkens wys sy getrouheid wat deurgebreek het. En dit is die tipe balkens wat ek en jy in ons lewens moet bou, maar meer belangrik, en ek sluit hiermee af, dit is die balkens wat ek en jy moet wees. Wat is die balkens wat jy oprig vir jouself en vir ander? As watter balken dien jou lewe? Mens kyk na 'n ou soos Bill Gates. En as jy kyk na Bill Gates, dan dink jy, ooh, ryk, suksesvol, Microsoft. Kyk na 'n ou soos Mandela. Mandela is vir Suid-Afrika 'n balken van vrede, want hy kon 'n keuse gemaak het om aan te gaan na apartheid met geweld en met haat. Maar hy het vrede gebring vir ons land. Jesus. Jesus is 'n balken. Hy is die Savior, die Messias, die een wat ons kom red het van die dood. Dit is 'n balken. En jou lewe
is ook een balken. So wat is een balken is jouw leven? Als mensen naar jou kijken, waaraan denken hulle? Denken hulle aan, oeh, God is goed, God is getrouw, die persoon loop met liefde, die persoon loop met die geest van God in hulle. Of kijken hulle naar jou en hulle denk, oei, oh nee, hier is nou net een oud klokhuis. Altijd negatief, altijd hartseer. En een mens mag dat goed voel, maar dit moet niet jouw leven word nie. Jouw leven moet een balken van hoop wees, soos een lichttoring. Een balken van hoop. So die balkenbeginsel is dus dit, as ons nou moet saamvat. Die woord van God moet altijd jou grootste balken wees. Onthou die goedheid van God in die verlede, deur jou balkens te plant en te onthou, daai Ebenezer oomblikke. Deel jou getuienis. Verklaar Godse woord, sy beloftes en sy waarheid in die huidige situasie en dit wat nou besig is om te gebeur. Breek los van negatieve balkens, breek los van vrees. Laat toe dat dit wat God in jou leven kom doen het en dit wat sy woord sê, oorweldigend meer die sê het in jou leven as vrees, onvergewensgesindheid en al die goed van die verlede. En dan belangrijk, God het jou so ver gebring. Hy sal jou nie los nie. Hy het reeds deurgebreek. Hy het reeds die prys betaal. Dit gaan nie verander nie. Dit verander nie die einde van die story nie. So ek en jy moet onsself net herinner aan wat God wel sê, wat sy woord sê, wat hy doen, wie hy is in sy karakter. Jesaja 59 vers 21. As for me, this is my covenant with him, says the Lord. My spirit which is upon you and my words which I have put in your mouth shall not depart from your mouth, nor from the mouths of your children, nor from the mouth of your children's children, says the Lord, from now and forever. Wat se balkens is daar vandag wat jy in jou lewe moet gaan plaas, sodat jy herinner kan word aan God se goedheid, sodat jy God se goedheid en sy woord nou kan spreek, nou kan verklaar, nou kan glo, en sodat jy riglyne het vir die toekoms en kan doen en bereik en gaan waar God jou gedestineer het voor. Wat 'n kragtige woord wat Anay vir ons gebring het vandag. Ek voel regtig dat dit 'n word in season is vir jou en vir my. En ek hoop dat jou spirit uplifted was deur die woorde wat sy gebring het. Daar sal nou 'n geleentheid wees om finansiëel by te dra aan die bediening. Die bankbesonderhede sal op die skerm verwys en die QR-codes. Ek wil julle net los met 'n vers uit Romans en dit sê, "Not only that, but we rejoice in our sufferings, knowing that suffering produces endurance. Endurance produces character, and character produces hope. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit that has been given to us." And I just want to pray for you today and say, Lord, I thank you that we will be filled with your hope. And Lord, that even in times of suffering and hardship, that you will draw near to us and that we will experience your love and your comfort in ways that we have never felt before. We thank you, Lord Father God, that when we put our hope and our trust in you, that we will not fail, that we will overcome. Bless each and every person today. And we thank you, Lord Father God, that you are a good Father, even in times of uncertainty. Bless us, Lord. We bless your name in Jesus' name.